Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hierso by ons Oordenkingtyd saam, waar ons besig is in die nuwe jaar om te kyk nog steeds na die boek van Spreuke en die wysheid wat ons uit dit uit kan leer. Ons trek vandag by Spreuke 17 vers 24 oor wat sê hy: 'n verstandige mens hou altyd wysheid goed in die oog. 'N dwaase mens se gedagtes dwaal doelloos rond. Nou, vir die van julle wat al ooit sport gedoen het of self sport net kyk, sal weet die belangrikheid van om jou oog op die bal te hou. As jy dit nie doen nie, as jy nie seker maak jy fokus op die doel wat die bal is in die sport nie, dan is die kans goed dat jy die doel gaan mis, dat jy nie die 3 gaan druk of die bal vir 'n 4 kan slaan of die bal deur die doel kan gooi of iets soos dit nie. Want jou fokus is heeltemal af. Nou so ook werk dit met wysheid in die lewe. En wanneer ons gaan kyk na wysheid en veral goddelike wysheid, sodra ons oog van dit afhou, sodra ons oog begin dwaal na allerhande dinge van die wêreld en dinge wat eintlik maar dwaas is, is die kans goed dat ons nie wysheid gaan kry nie en dat ons die doel kan mis van die lewe en waarna toe ek en jou op pad is. So die groot vraag vir my en jou natuurlik is met hierdie gedeelte dink ek vandag is ons oog, is ons gefokus op wysheid, die goddelike wysheid om altyd die regte ding te kan doen, te kan leef en gaan soek ons dit by God self wat vir ons hierdie wysheid kan gee. My gebed vir jou vandag sal wees is hou jou oog altyd op wysheid en fokus daarop om altyd meer en meer te groei en meer te leer, sodat jy die doel van hierdie lewe goed kan slaag en dit kan kry. Kom ons sit net so, dan bid ons lekker saam. Here, baie dankie dat ons net kan kom vandag en ons hele lewe kan bring. En Here, soos hierdie gedeelte sê, ons gebed vandag is, dat ons gefokus sal bly en ons oog sal hou op wysheid. Dat ons dit altyd sal nastreef, Here, dat ons die doel hier op aarde goed kan slaag. Maar Here, ek bid dan ook vir wanneer ons oog dwaal van die dinge af, weg van die doel af, Here, dat U ons net weer sal terugbring en dat ons gefokus sal lewe om effektief te wees hierso op aarde. Here, dankie dat ons hierdie goed kan vra en ons vra dit alleenlik in Jesus Christus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het. Tot ons jou volgende keer sien. Lekker dag. Goed gaan.